Met Opstanding Sondag wat nou net verby is, is een van die stories. Die story van Lazarus, wat Jesus uit die dood het opgewek het, so relevant tot ons lewe. Ek dink dit spreek tot ons wêreld vandag nog. En die krag van hierdie story lê in die woorde wat Jesus gesê het toe Lazarus se sissies gedink het, dit is verby. Daar's nie 'n kans dat daar weer lewe kan wees nie. Jesus moenie eers aan die graf ingaan nie, want Lazarus is so dood, hy stink al. En Jesus die volgende woorde sê in Johannes 11 vers 25. Hy sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterf hy op. En elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit, Martha? Glo jy dit vir jou lewe? As ek dink aan Lazarus, het ek dan toe hy dood gegaan het, daar het en om weer moes opstaan, daar was 'n heeltemal 'n nuwe manier van dink en doen in daai man se lewe. Ek dink die stories rondom wat met Lazarus gebeur het, het so ver versprei dat hy nooit weer net Lazarus was nie. Maar hy was Lazarus wat eers dood was, maar nou weer lewe. En hierdie woorde wat Jesus sê, hy wat in my glo, sal aan alle ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? Dan wil ek vir jou die vraag vra, glo jy dit oor jou lewe? Jou roeping, die funksie wat jy verrig in ons samelewing? Dit wat jy net doen elke liewe dag. Daar's dalk dinge wat in jou lewe gebeur het. Wat jy dalk voel, hoorie maar, Jesus het dood in my lewe. Dis ek dink aan Lazarus, die manier hoe hy gefunksioneer het na dit. Ek dink hy het gefunksioneer uit 'n vrymoedigheid uit om te lewe en om met boldness bemagtig deur die Heilige Gees te weet oor die Here, ek het 'n storie om te vertel. En ek gaan met mense praat, met mense engage. Daar's 'n roeping in my lewe dat ek doen nie net meer 'n werk nie, Here, ek is in hierdie spasie waar ek is vir 'n rede. En weet jy hoekom weet ek het 'n rede? Want ek was dood, maar ek lewe nou weer. Ek dink daar was 'n stuk boldness in die manier hoe Lazarus homself gesien het, hoe hy ander mense gesien het. Die woorde wat hy gespreek het, die manier hoe hy met mense engage het, moes heeltemal anders te gewees het. Ons weet nie wat sy werk het hy gedoen het, maar ek dink net nie meer, dit was net 'n average werk vir hom gewees het. Ek dink hy het dit gesien as geleentheid. En weet jy wat? Lazarus het geweet dat die Here by hom is vir altyd. Want hy was dood. Hy was in die doderyk. En Jesus het hom daar gaan haal. As ons dink net oor hoe sy opwek, sy opstaan uit die dood, sy lewe moes getransformeer het in die manier hoe hy leef, dan dink ek, daai selfde krag, Jesus wat sê, as jy in my glo, dan sal jy nooit sterf nie. En die vraag is, glo jy dit? Dan dink ek oor jou drome, dan dink ek oor die dinge wat jy beleef elke liewe dag. Jou funksionering by jou werk. Die purpose waarom jy leef. Ek weet vir baie van ons gebeur die lewe en dan voel 'n mens asof daar 'n dood is in jou lewe. Die passie, die ambisie, die wil vir die lewe. En Jesus het 'n uitspraak wat hy kom sê, glo jy dat ek daai ding weer lewendig kan maak? Daai droom wat jy gehad het. Daai kinderlike droom wat jy gehad het oor jou lewe, die manier hoe jy jouself jou lewe sien uitspeel. Wat het gebeur? Wat is die ding wat gebeur het wat daai ding kom doodmaak het in jou lewe? En hier is die ding wat ek en jy moet doen. As ons dit nodig om vir die Here te vra, te sê Here, help my om te sien wat U sien in my. Help my om te sien wat U sien in mense. Help my om te hoor wat U sê oor my. Help my om te hoor wat sê U oor mense, want dit is Jesus het Lazarus uit die dood uit opgewek deur te spreek. Lazarus het dit gehoor en hy het opgestaan, hy het gereageer. Waar in jou lewe weet jy, ek sien nie meer wat die Here sê. Ek hoor nie meer. Ek spreek nie meer wat die Here gesê het. Ek volg nie meer in die voetspore nie, want eerens het daar dood gekom. En hier is die belofte wat Jesus kom maak. Jy sal lewe, al het jy ook gesterf. Jy sal lewe hê, al is daai ding dood, want ek, sê Jesus, ek het die krag om die dood te oorwin, en ek wil dit by jou los vir vandag. Waar in jou lewe weet jy, daar is gesteel, dis woes en leeg, dis te mekaar,
En Jesus wat dalk vir jou nou kom sê, hey, sal jy saam met my net kom fokus op wat dood gegaan het in jou lewe, sodat ek nuwe lewe kan inblaas. Hy is die opstanding en die lewe. Glo jy dit?